Bid in sy wil. En Johannes 5 verse 14 en 15 sê: En dit is die vrymoedigheid wat ons voor hom het, dat hy ons gebede verhoor as ons iets volgens sy wil vra. En as ons weet dat hy ons verhoor in alles wat ons vra, weet ons dat ons alles ontvang wat ons van hom vra. Ons gebede is dikwels ontoepaslik en onkundig, meestal oor ons eie behoeftes, soos ons dit sien. Ons moet egter nie ophou om God vir dinge te vra nie. Ons mag vra en moet vra. Trouwens, ons sal vra, want dis menslik. Die Here sê self dat die wat vra, ontvang. Nogtans is die veronderstelling altyd dat ons nie sal vra wat God nie wil nie. Hy sal immers nie sy eie goeie wil teëgaan nie. As ons vra, vra ons dus vertrouend dat dit God se wil is. Hoe langer ons Jesus volg en hoe meer ons van hom leer, in die skrif en in ons volgelingskap, hoe meer sal ons verstaan hoe hy dink, wat hy wil hê, waarvoor ons moet vra. En as ons verkeerd bid, verstaan die Vader ook. Ons is immers sy kinders. Kom ons bid saam. Begrypende Vader, U woord sê dat U heilig is en dat ons heilig moet wees. U sê dat ons geestelik volwasse moet word, vol van die Heilige Gees. Verhoed dat ek vleeslike gebede bid, maar gee dat ek U wil sal soek. As ek vir voorsiening, genesing of uitkoms bid, is dit omdat ek glo en weet dat U 'n liefdevolle Vader is wat vir U kinders sorg. Amen. Die Here seën jou.